Video. Goeiedag, dit is Steven Davis en in die video wil ek jou wys hoe om jou broek aan te trek. In 'n ander video het ek ook gewys om 'n broek aan te trek, maar dit was omtrent onmiddellik die dag van my operasie. Dis nou 4 weke na die operasie en ek het 'n ander manier ook ontdek om my broek aan te trek. Onthou, dit is 'n kort broekie. Ek dra maar kort broekies want dit is net vir hierdie tyd, dis baie makliker om aan te trek. En dan is dit natuurlik hierdie ou braaitangetjie wat jy sommer daar by Shoprite Checkers of Woolworths of waar ook al kan kry van elke. En dan onthou dan wat ek doen is die een kant wat gesond is, vat die moue en ek trek dit heeltemal in die broek in. En heeltemal vas in die tang. Soos dit is die gesonde been wat heeltemal hier in die tang is. En dan is die geopereerde been daar en al wat jy doen is dan trek dit daar deur. En lig dit op, daar is dit. En dan vat jy jou gesonde been en druk hom daar deur. So maklik is dit, jy trek dit op. En wat die voordeel daarvan is, as jy nou lê, is al wat jy doen is, jy trap net op jou gesonde been, lig dit op, en dan trek jy jou broek op. En daar is jou broek aan, jy kan hom vasmaak of wat ook al. Uittrek van die broek is dieselfde, baie maklik. Al wat jy doen is, jy trek dit dan af, en dan trek jy gesonde been uit, en dan haak jy dit in hierso, en dan haak jy dit af. So ek sê, dit is 2 maniere hoe jy die broek kan aantrek en uittrek. Dus om te lê op jou bed, te sit op jou bed, en 'n ander manier is om regop te sit en dan met jou bene af te wys. So die is eintlik baie makliker manier. Die tweede manier is 'n bietjie meer langsamerhand. Baie dankie. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video.